Stillie Beeldradio en hier volg 'n noodaankondiging in die openbare belang. Leeukopkraal omgewing is besig om deur te loop onder erge veldbrande. Presiese sterftegetalle is nog nie bekend nie, maar op hierdie stadium is dit wel bevestig dat een skilpad en 3 beeste reeds in die brand omgekom het. Baie skape word vermis. Die patroon van die brande het 'n sterk vermoede van brandstigting laat ontstaan. Wie probeer Leeukopkraal vernietig? Wie? Diegene wat vee en ander geliefdes vermis, kan in verbinding tree met meneer Franciscus Sweefarend, verteenwoordiger van waarnemers uit die lug. Veilig slaap almal. Onthou, as jy 'n rookie ruik, is jou huis waarskynlik aan die brand. Ek is Tilly Beeldradio. Goeienaand.